Hallo jalo, welkom by ons online katedeuse. Dit is vir ons vreemd, maar ons gaan dit goed doen en ons gaan regtig verbeter hierdie week. Dit is belangrik dat julle as gesin sommer dit saam doen. Vir ehm um, dis lekker ook van die graad 1 tot graad 11s gebruik eintlik dieselfde les vandag. Ons gaan praat oor die naweek wat voorbei is, paasnaweek en daalvoor gaan ek julle uitnooi om om Markus 15 te lees. Nou as jy klein kinders het, Um lees uit die klein ag die kinderbybel vir hulle uit. Groter kinders lees saam. So, Markus 15 is eintlik nie die verhaal van Jesus. Um ja, en, en lees dit saam so, en hoor bymekaar wat hulle hoor en hoe hoe beleef hulle dit? Gaan ook so 'n bietjie deur julle vorige naweek. Oor oor hoe het hulle Paas naweek gevier? Wat het julle beleef? Wat het dit vir julle uitgestoot? vir die kleiner kinders in hulle boek gaan hulle een van die v-woorde gebruik nou daar's 'n klomp v-woorde wat nou op die skerm gaan gaan verskyn en en een van hulle is nou verag nou verag is vir my baie vreemde woord selfs ek weet nie eintlik mooi wat dit beteken nie maar kom ons begin met die woord ag so wanneer mens eintlik dit is 'n baie mooi trappe van vergelyking idee is is wanneer iemand hoog ag dan dan het jy groot respek vir die persoon Wanneer jy 'n brief skryf in Afrikaans dan sê geagte meneer wat jy eintlik sê is jy spreek hulle aan met 'n respekvolle manier. Wanneer jy dan in die middel is dan sê jy ok maar ek hou ook nie eintlik van jy nie maar neem jy tog in ag met ons besluite soos in die huis natuurlik neem jy hulle mekaar in ag van wat jy moet eet en wat wie, wie moet wat doen en veral in die lockdown mense gediltrok minder so dan word die inagneming bietjie minder maar dis om mekaar in ag te neem. Dan die ander ene vir die kinders is om iemand te minag. Dis om eintlik jou ouers dis respekvol te wees teenoor hulle, om rarig lelik te wees en om eintlik geen agting vir hulle te hê nie, om om rarig ongeskik te wees. En dan die heel laaste ene is om te verag. Te verag beteken is om iemand te verwerp en te sê ek hou glad nie van jou nie, ek wil niks met jou te doen nie. Nou in Markus 15 gaan julle lees hoe mense dit met Jesus gedoen het wil hom verag het en gesê het maar ons hou niks van jou nie intedeel wil ons hê jy moet dood wees ons gaan jou dood maak ja sie dis 'n moeilike verhaal maar dis wat ons gevier het vier ons sit regtig of dis wat ons eintlik vir mekaar gesê het op Paas naweek nou is is mense het Jesus so weggestoot en eintlik die mooi van dit is en ek wil hulle verlos met met drie vrae is is vertel ge vir mekaar dat hy hoe Jesus 'n ander tipe koning is as wat ons ken vandag. 'n Ander tipe leier is as wat ons ken vandag. Ek meen hy was weggestoot alleen om ons te wys hoe lief God ons het. Vandag se leiers, ek wonder of hulle dieselfde sal doen. Is om vir ons te wys hoe God hoe lief God ons het, sal hulle sal hulle toelaat dat hulle ook verag word, weggestoot word in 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 'n ongewilde besluit maak. Gesels gaan met mekaar, wat maak Jesus anders as wat ons ken vandag in leierskap? Die tweede eene, en pos asseblief die video of stop hom daar waar waar ek die vraag vra. Die tweede een is is hy laat dit toe, laat dit met hom gebeur. En hoekom sê ons dit? Hy laat dit toe sodat God kan wys hoe lief hy vir ons is. Alstoot mens vir God weg, sal God ons altyd lief hê. Vertel ger vir mekaar, hoe lyk God se liefde vir jou? En dan die laaste vraag is: Verag ons ook nie eintlik mense nie? Stoot ons ook nie net mense weg omdat ons nie van hulle hou nie of omdat hulle dalk anders as ons is? Dit is dalk 'n moeilike vraag maar maar vra dit dit bietjie vir jouself af en vra dit vir mekaar in die huis ook. Is van van wie hou jy nie eintlik nie? En moenie jou boetie of sussie sê nie want dit is nie verag nie, maar is daar nie ook dalk mense wat jy dalk wegstoot nie. En dan vir die huisgeloof is maak 'n lys van mense wat jy ding vandag in daardie sirkel val van mense wat hulle wegstoot. Wie is daardie mense? Maak 'n lys van hulle en dan is die antwoord op dit: Wat wat moet jy doen as hy's huis, hy's gesin is? Hoe kan ons dit verander? Hoe kan ons arm mense help? Hoe kan ons gebroke mense help? Hoe kan ons ou mense help? Die siekes, die mense wat weggestoot is. Ons verag hulle dalk nie, maar doen ons jouself iets daaraan? Gaan diere hele lessies, die hoërskoolkinders, hulle gaan deur hele les les 7 Die kinders, julle gaan ook deur hulle 7, onthou inkleerkruite, potlode en dan sien ons mekaar volgende week. Vir die belijdenisklas, julle moet ook natuurlik hierdie video kyk en dan gaan ons Zoom vanmiddag 5uur gaan ons ons belijdenisklas hê. So geniet julle kategese en dankie ouers dat jy bereid is om jou hand op te steek vir ons jeugleier In hierdie tyd en land dalk hou jy so baie daarvan dat ons jou volgende jaar ook kan sien as jeugleier. Geniet die kategese se som en hou aan vir mekaar bid. So ons het 'n nuwe logo. Julle sal ook sien op ons webtuiste is die nuwe logo as inkleur brand is Pain by Numbers kleur dit in en en neem 'n foto daarvan en stuur dit vir jou, jou jeugleier, jou oom en tannie wat wat jou kategese doen en ons wil dit graag op ons muur sit op Facebook, maar sit dit ook op julle muur vir ons nuwe logo en dan ook sal jy sien, ons Spar bussie vir ons. Ek onthou as kind moes ek 'n Spar bussie ook volmaak en dit het my baie geleer om te gee. So onthou daai twee elemente, dis my challenge vir julle, is die inkleurprent en dan ook ons Spar bussie. So dankie daarvoor. çar